Hartlike goeiemôre. Ek groet almal vanoggend weer eens in die pragtige naam van ons Here Jesus Christus. Altyd te voorreg om woord te spreek, om wysheid te deel, vir die absolute voorreg om te weet dat ons is daar vir mekaar, dat ons hande kan uitsteek. Dankie vir almal se liefde, ondersteuning en ook gebede. En ja, ek dank net die Here vir die voorreg om elke dag 'n verskil te kan maak. Al is dit in my eie huisgesin, my familie, tussen volke en nasies, om woord te spreek en te weet in my hart dat die Here word deur alles verheerlik. My liewe broer en suster, ek wil graag praat oor iets wat al baie lank op my hart druk. Baie mense kom op my pad wat hulle vir my vra, wat is my gevoel, wat is my siening oor die inenting, oor die inspuitings. En ek wil graag vandag my gewig gooi en ek wil graag my bydra lewer van hoe ek daarna kyk en hoe ek weet hoe die Here, die Heilige Gees my ook lei. En ek sê nie vandag jy moet na my luister nie. Ek sê ook nie vandag ek verplig jou om in 'n rigting in te beweeg. Wat ek vra vandag is om onpartydig te staan en rustig te wees en te luister waar ek vandaan kom. Ek het so rukkie terug het ek die voorreg gehad om na Dr. Isa Burger 'n leerstelling van hom te luister of sy bydra te luister en te ek het dit versprei wat ek 100% saam met hom gestem het oor hoe hy die inspuiting sien vir COVID vir die virus en dat hy dit verskriklik goed opgesom en onpartydig gestaan en regtig met wysheid gepraat en opgetree en ja, ek kan hom 100% gegee het, want dit is absoluut hoe ek ook voel en baie kere sal julle sien ek deel 'n persoon se goed of dit nou om Angus Baggin is of iemand anderste, want as ek saam met die woord wat uit sy mond uit kom stem en ek voel dieselfde, my hart is rustig daaroor, dan sal ek dit altyd deel, omdat wysheid het nie by my gestop nie. Daar's baie mense wat met wysheid kan praat, God kan enige persoon gebruik om woord te bring, al is dit 'n boemelaar, en ek wil regtig vir julle sê dat Dr. Isa Burger het met baie wysheid gepraat, die saak van alle kante af benader en dit regtig mooi op die tafel neersit. Ek wil vandag vir julle sê dat ek het self ook die koronavirus gehad, ek en my hele huisgesin, ons is daar deur, en wat ek ook vir julle wil sê is dat ek baie leiding van die Here af ontvang het. Ek het familielede wat ek vandag vir julle kan sê wat ook al gegaan het vir die inentings wat hulle self laat inspuit het, en een ding kan ek vandag vir julle verseker sê is dat hierdie nie die merk van die dier is nie. Baie mense kom op my pad en hulle vra my, maar luister hier, ek wil nie vir die inspuit te gaan nie, want hierdie goed is van die bose, hierdie is inentings, dit is die duiwelse goed. En ek wil vandag vir julle sê, ek kan onthou van dat ons kinder was, as jy gebore word, word jy ook maar ingeënt vir ander siektes ook, en ek wil vandag vir julle sê, nie net alles is sleg en boos hier buiten nie, en ek wil ook vir julle sê vandag, dat een ding moet ons verseker weet, is dat jy sal absoluut dwaas wees, as jy dink jy die mag in die hand, om jou lewe te verleng, of te besluit hoe lank jy lewe, en dink jy die mag in die hand, jy weet ons moet elke dag lewe, of dit ons laaste is, en vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is ons wins. Jy kan enige dokter, enige inspuiting, enige pil vir 'n persoon gee, op een of die dag is daar net een geneesheer, en sy naam is Jesus Christus. Geen ivermectin, geen ander medisyne kan jou lewe red, as God jou kom haal jou, net hy, en hy is alleen in beheer van lewe en dood. Baie belangrik, ja, jy kan jou lewe verkort, deur selfmoord te neem, om jou eie lewe te neem, om selfmoord te doen, maar ook, moet nooit die geestelike aspek van Satan ook in daai afdeling van selfmoord, die rol wat hy speel in selfmoord, moet dit nooit in jou lewe onderskat nie. Die geestelike wêreld is verskriklik baie diep, en ek wil vandag vir julle sê dat die vraag is,
wat ons vir onsself moet vra is, nie of die coronavirus bestaan of nie, maar die hoofrede vir God, moet ons vra, hoekom die Here dit toestaan, want die Here sê, niemand sal iets op aarde kan doen, dit hy die hemel uit aan hom gegee is nie, verstaan jy, daar sal niks op aarde gebeur, as God nie toestemming daarvoor gee nie, en of het aangevra is deur Satan, en of het God is wat self oordeel, dit is God, hy is in beheer, en hy kan maak en doen wat hy wil, omdat hy natuurlijk die direkteur van hierdie skepping is, alles sal volgens sy perfekte wil in tyd geskied, baie, baie belangrik, iets wat Dr. Isaac Berger gespreek het, wat ek 100% saamstem, is dat nie alle mense rondom ons is sleg nie, daar is dokter, daar is specialiste, daar is mense wat navorsing doen, wat ook Christen is, wat ook glo in Jesus Christus, en God werk deur enige persoon, my liewe broer en sister, jy kry mense wat ateïste is, jy kry mense wat in ander gelowe vasgevang is, mense wat glad nie glo nie, maar wat nog steeds hoogtes in hulle lewens bereik, God trek niemand voor nie, God het die wit broodjies nie, ek weet van baie mense wat besig is met alle gelowe, wat welaf is, wat skatryk is, wat goed doen in hulle beroepe wat hulle doen, so, nie net omdat jy sê jy is 'n Christus, sal jy al die voordele put van die wêreld nie, God is 'n regverdig God, hy het die wit broodjies nie, hy is nie aannemer van 'n persoon, net omdat jy sê, jy is 'n Christus, beteken glad nie, dat God jou kant sal kies nie, en dit is baie belangrik, dat dit sal uitstaan in jou lewe, dat jy sal verstaan, dat met dit wat God vir jou op jou skinkbord sit, moet jy die beste kan vermag, jy moet die beste kan doen, en dis hoekom ek is nie vir inentings nie, ek is ook nie teen dit nie, maar ek wil vandag, dit wat die Here op my hart lê, wil ek graag met ieder en elk van jou deel, een ding weet ek verseker, veral in die werk wat ek doen, dat God in die laaste sê, God is in beheer van lewe en dood, en maak nie saak wat jy doen nie, jy kan 50 liter ivermectin drink, om COVID vry te spring of weg te kom, ek vertel jou iets, as God jou wil kom haal hy jou, maak nie saak of jy die inentings gehad het of nie, maak nie saak of jy ivermectin gebruik ja of nee, op die einde van die dag, hier is baie mense wat baie baie ure insit, wat baie baie hard werk, om te probeer, om te probeer hierdie siektes, hierdie virus wat met 'n groot krag op die wêreld toe gesak het, hierdie virus wat versprei buite om 'n oplossing te kry daarvoor, en ek wil vandag vir julle sê, ek was nog altyd 'n persoon wat wil graag deel wees van die oplossing as wat ek deel is van iemand wat verdeeldheid saai, en ja, veral ek maak die Here 100% deel van elke besluite wat ek maak, en ek wil vandag vir julle sê dat, soos ek sê, baie van my familielede, baie mense wat baie naby aan my is, het gegaan vir hierdie inspuitings, en ek wil vandag vir julle sê, die Here het my nog nooit gestop om daarvoor te gaan, om die waar sê die Here vir my toestemming gegee, om wel vir die inenting te gaan, maar ek wacht vir God se perfekte wil en tyd. Nou, iets wat vir my dadelik uitstaan, wat ek graag met allemaal van julle wil deel, is baie, baie belangrik, ek as 'n Christen kind van God, as 'n Christen, staan altyd op die woord, die Bybel, altyd, ek is 'n snaakse mens, en ek probeer niemand teen mekaar opweeg, maar ek vat altyd wat in die Bybel staan, en ek vat het vorentoe, ook in my eie lewe, en ek toets die woord met die woord, wat baie, baie belangrik is dat, ja, ons lewe in 'n demokratiese land, en demokrasie beteken almal het regte, en dit geld natuurlik vir almal, verstaan jy, dit geld nie net vir, omdat jy nou ingeënt is, nou moet jy ander mense verplig om dit te doen, en as jy dit nie doen nie, kan jy nie werk kry nie, jy kan nie in die publieke, in restaurante ingaan, en al die type dinge, so, dan is ons nie meer by demokrasie nie, dan vat mense hulle mag koop toe, en hulle misbruik die mag, om ander mense af te forceer, wat hulle wil bereik daarmee, ek wil vandag vir sê, is mense wat dag en nag in angs en vrees lewe, wat wegkruip vir die wêreld hier buite, omdat hulle bang is vir hierdie siekte, en ek wil vandag vir jou sê, met alle respek, jy kan wegkruip, en maak net wat jy wil, as jy hierdie virus moet kry, gaan jy dit kry, niemand van ons, niemand maar niemand, word gevry waar nie, julle kan sien, as ons kyk na die groter prentjie, van die wêreld hier buite, maak jy saak of jy 'n satanis is nie, maak jy saak of jy 'n Christen is nie, maak jy saak of jy 'n ateïs is nie, maak jy saak of jy wit brein of swart is nie, maak jy saak of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat nie, maak nie saak of jy in Suid-Afrika, Australië, Engeland, Nieu-Seeland of Amerika bly nie, almal, selfs Israel,
Almal van ons word geraak deur hierdie virus. En weet jy wat, baie word siek en word weer gesond en baie gaan op die einde van die dag dood aan hierdie siektes. En op die einde van die dag kan jy jouself troos met een ding binne jou hart, God het die laaste sê. En dis hoekom baie van ons is soms dwaas, ons beplan ons lewens so ver vorentoe, al waaroor dit vir baie van ons mense gaan oor ons rykdom, ons groot huise, ons karre, ons bosplase, ons strandhuise, oor al die geld in jou rekening, jou werk, jou besigheid, ons lewe is heeltemal gespits op die verkeerde dinge, waar die Here sê, soek allereerst die koninkryk van God, en die res sal vir jou gegee word. Jy sê, jy moet elke dag kan lewe, of dit jou laaste is, of dit jou laaste dag is, want as jy so lewe, sal jy besef en weet, dat niks in die wereld hou jou terug nie. Verstaan jy, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is ons wins. Die woord sê, as jy opregte Christen kind van God, in elk geval is, ons is net vreemdeling in die wereld, en alles wat jy voor jou sien, is net tydelik, dit is nie vir ewig nie. En dis hoekom jy moet altyd vashou aan die woord van God, en kyk wat die Bybel na die tafel toe bring. Nou daar is so twee skrifte, wat kragtig vir my uitstaan in hierdie gebied, toe ons gebid het, wat ons regtig 'n gebed saak, want baie mense kom op my pad, wat hulle vra, Koert, wat is jou siening van hierdie inspuiting? Vertel, hier is baie mense wat regtig hulle beste probeer om lewensverlies in te kort, om mense se lewens te red. Daar is mense wat dag en nag in die oog van dood moet vaskyk, hoe mense hulle lewens verloor. Selfs ons ook, ons werk met baie mense wat op die einde van die dag geliefd is verloor en wat hulle eintlik maar half versmoor, wat hulle uit asem uit hardloop. En weet jy wat, dit is nie maklik om te sien nie, en dit is hoekom mens ook vleeslik na hierdie saak moet kyk, maar ook geestelik. Nou wat vir my uitstaan as ek my Bybel nader trek, is 'n skrif soos Psalm 91:3, wat die Here sê, hy sal nie toelaat dat ernstige sterflike siektes jou tref nie. Dit was een van die skrifte wat ek gevat het na die troonkamer toe ingebed, en dan natuurlik 1 Petrus 2:24, dat deur Jesus se wonde aan die kruis is ons genees. Nou baie belangrik, my geloof is verskrikkelik sterk. Ek het al van God se grootste wonderwerke ervare beleef. Ek het al gesien hoe God van die grootste siektes hier buite genees. En dan het die Here al die Bybel oopgebreek. Ek het die voorreg gehad om met soveel medebroers en susters wat kragtig is in die gees, saam te werk en God se wonderbaarlike hand in baie dinge raak te sien. Maar ja, ek het hierdie woord na die Here toe gebring, en die Here het vir my terugvoering gegee, dat op die einde van die dag, hy is in beheer van lewe en dood, en dan ook iets baie, baie belangrik, Romeine 13 vers 1, vers 2 en vers 7, op die einde van die dag, ons moet ons regering respekteer, ons mag nie die gesag wat bo ons gestel het, met minagting behandel nie, of ons gestem het vir daai regering of nie, God het dit toegestaan, en ons moet dit respekteer, as Christen kinders van God, moet jy altyd die gesag bo jou kan respekteer, my liewe broer en sister, ek sê nie hierso dat op die einde van die dag, as hulle môre vir jou sê, haat jou God en draai jou rug op God, nou moet jy ja en amen vir jou regering, want dit is nou daar waar die merk van die dier inkom. Vertel jy nou dieselfde, hoe hierdie inspuitings afgedwing word op die mensdom, vir my is dit nou maar net die, hoe kan ek sê, dit sal op dieselfde manier, sal daai goed ook, die merk van die dier, daai boosheid sal op dieselfde manier op die samelewing, op die wêreld afgedoen word, op dieselfde manier, dit is hoe dit sal afkom, maar ek kan vir julle 100% verseker, hierdie inspuitings is definitief nie die merk van die dier nie, dit is daar om lewensverlies te probeer red, en om te probeer gemeenskappe en ons samelewing een kans te gee tot oorlewing. Dit is maar soos enige ander inenting, hoeveel mense verloor hulle lewens aan griep, al word hulle ingespuit, hoeveel mense verloor hulle lewens aan ander siektes, verstaan jy, nou dit is baie, baie belangrik, kyk hoeveel mense gaan dood aan kankers. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, ons lewe en dood is in God se hand, maar op die einde van die dag moet ons ook probeer deel word van die oplossing. En ek sê vandag vir jou, ek sê nie luister na my nie, ek sê nie vir jou gaan vir daai inspuiting nie, ek het nog nie gegaan daarvoor nie, maar ek het toestemming van die Here af ontvang, ek en my gesin kan gaan daarvoor. Maar op die einde van die dag sal ek het doen, wanneer die Here vir my opdrag gee, want wat vir my uitgestaan het, is natuurlik hierdie skrifte, maar wat ook vir my uitstaan, jy weet die dag wanneer ek gaan vir so'n inspuiting, wil ek daarom nou nie meer een masker dra nie, verstaan jy, ek wil daarom ten minste nie meer een sekere afstand van iemand anders te moet staan nie. Ek wil
my kind se sport kan gaan ondersteun of sy kultuur of waar hy optree, wil ek my kind, vertaai, ek wil daai same sein, ek wil my kerk gaan besoek, ek wil in groot hoeveelheid mense weer my God aanbid en om loof, eer en prys. Dis type dinge waarna ek persoonlik as mens kyk, as Koert nou vir homself kan praat, en op die oomblik is daar nie veel van 'n verskil as ons kyk, baie mense het vir die inentings gegaan, maar verstaan jy, die volgende week kan staan by jou met 'n masker aan, verstaan jy, of jy mag nog steeds die kerk toe gaan, verstaan jy, daar is die verandering, wat vir my dit alles lelik begin maak, is die hele feit dat, weet jy wat, dat jy groot besighede maatskappy kry, wat vir jou wil kom sê, as jy daai inspuiting nie vat, jy kan nie verder vir ons werk nie, en jy kan nie dit nie, jy kan nie dit nie, en dit is verkeerd, maar dit is ook hoe die mens optree, veral wanneer hy angst en vrees bevange is, en dit is waar 2 Timoteus 1 vers 7 'n kragtige rol speel in 'n ware Christelike lewe, dat God het jou nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. Ek sê vandag vir jou, ek lewe elke dag van my lewe. Ek is nie bang vir die dood nie, want ek weet as God my vandag kom haal, weet ek waar ek gaan. Ek ken my God, ek het 'n persoonlike verhouding met hom en ek hoef nie voor Jesus te staan en hakel nie. Ek hoef nie, wanneer ek in die hemel eendag instap, skaam te kry oor hoe ek geleef het of hoe ek my werkie buite gedoen. My lewe broer en suster, ek is nie bang om dood te gaan nie. God kan my môre kom haal. Ek is elke dag van my lewe reg, want ons is net vreemdelinge in hierdie wêreld. Ons weet die God van die wêreld, hy dryf hierdie vrees en hierdie angs. En ek wil vandag vir sê, die dag wanneer jy vrede in jou hart maak en sê, weet jy wat, Here, ek lewe elke dag of dit my laaste is. Ek koester my verhouding met my kinders en met vriende en familie. Ek koester dit en ek sorg dat ek nie vyandskappe het, ek spreek almal vry, en weet jy wat, op die einde van die dag, ek het 'n dak oor my kop, ek het kos om te eet en ek het aas om in te haal, alles meer as dit is net 'n bonus van God af, en dit wat saak maak, jy sien ons oë is gefokus op verkeerde dinge, en ons word gedryf deur allerhande mense wat angst en vrees saai hier buite, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, jy weet wat, ek staan op die beloftes van die woord, dat God sal nie toelaat ernstige sterflike siektes ons tref, en 1 Petrus 2, 4 toelaat, dat deur Jesus se wonde aan die kruis is ons genees, en dit vat ek met volle geloof na die Here toe, maar ek vat ook die woord, wat ek sê, Here, jy leer vir my in Romeine 13, vers 1 en 2, vers 7, ek moet respectvol wees aan my regering, en dis hoekom ek nie vir hulle gestem het nie, ek is nie deel, God, ek het nie vir hulle gestem en ek sal nooit vir hulle stem nie, maar wat ek wel wil vir jou sê, ek is deel van die oplossing in die land, omdat weet jy wat, ek wil deel wees van 'n oplossing, is nie lekker as mense hulle geliefdes verloor, kyk hoe onpersoonlik is begrafnisse hier buite, en dis ook vandag vir sê, is baie mense wat spooke oproep, dit is eintlik lagwekkend om te partykeer te lees en te sien wat op Facebook aangaan, maar ek kan vandag vir elke Christen kind wat na my luister verseker, daar sal nie haar van jou kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader, en God is in beheer van lewe en dood, geen dokter, geen inspuiting, geen spesialist, man, geen virus kan jou lewe vat nie, nog minder Satan, hy het nie 'n sê oor jou lewe nie, God het 'n sê oor jou lewe, en dis wat ek wil vandag vir jou sê, as ek my regering nie gerespekteer het nie, het ek omgedraai en sê, ek staan op die beloftes van die woord, ek is 'n Christenkind van God, ek stel my volle geloof in Jesus Christus, en die bloed van Jesus, wat ek in elk geval doen, maar deel van Christen se lewe, hy respekteer sy regering, Jesus Christus het dit ook gedoen, en dit is ons riglyn om deel te wees van 'n oplossing en te luister wat die Here vir ons sê in sy woord. Ja, as my daai regering omdraai en sê, weet jy wat, as jy Jesus Christus nie verloon nie, as jy hom nie versaak nie, as jy nie jou rug op hom draai nie, as jy hierdie merk van die dier nie vat nie, gaan ons jou doodmaak, dan moet hulle maar doodmaak, want ek sal nooit my God versaak, ek sal hom nooit verloon, ek sal nie my rug op my God of my geloof draai nie, dan moet hulle maar doodmaak, ek is nie bang om dood te maak nie, maar ek wil vandag vir jou sê, dat dit wat ek sê, sê ek in die aangesig van my God, ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek vandag na die tafel toe bring, en my raad vandag aan julle, ja, ek het nog nie, ek het toestemme om wel te gaan vir die inenting, en ek wil graag deel raak van die oplossing, maar ek sal dit doen wanneer die Here vir my sê die tyd is reg, ek sal weet wanneer die tyd reg is, want die Here sal vir my sê wanneer om te gaan, maar ek wil vandag vir julle een ding sê, vir elke Christen kind van God, of jy daai inspuiting vat of nie, dit is jou reg, En ons moet mekaar respekteer, en ek is nie bang om dood te gaan, en ek kruip ook nie weg vir die goed nie, vir my,
Elke dag lewe ek en ek is lief vir my kinders en vir my familie en almal wat vir my kosbaar en belangrik is. As die Here my wil kom haal, kom haal hy my. Ek is nie bang vir die dood nie. Maar ek wil vandag vir elke Christen kind van God, wat opreg Christen is, wat glo in Jesus Christus, wat glo in sy krag, dat hy 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God is, wat in en om ons lewe, wat binne jou lewe, vat die woord wat ek vandag vir jou gee, koester dit en vat dit verder vorentoe. En die woord wat ek kry, wat ek graag met julle allemaal wil deel, is Markus 16 vers, ek gaan vers 17 en 18 lees, luister baie, baie mooi, en weet jy wat, as jy wel besluit om te gaan vir die inspuiting, en jy soek God se seën daaroor, dink altyd aan hierdie vers wat ek vandag vir julle almal gee, en ek vat verantwoordelikheid, die Here hoor my vandag, hierdie woord sal jy nie hoor, jy sal hierdie woord nie hoor, as God my nie toestemming gee om met julle te deel nie, want het gaan nie oor my opinie, het gaan alles oor God se opinie, en ek sê vandag vir julle, ek vertrou onvoorwaardelik op God, elke dag as ek my oë opmaak, is 'n splinte nuwe skepingsdag, wat natuurlik van hom afkom, van geen mens, en definitief nie van Satan af, wie Satan probeer iets wees, wat hy nie kan wees nie, ons God in die laaste sê, nergens as jy jou Bybel oopmaak, sal jy lees dat ons God 'n verloder is nie, en dit wat ek vandag vir jou sê, vat hierdie skrifgedeelte wat ek nou vir jou gee, en vat het vorentoe in jou lewe, en besluit dan self, maar pas op vir mense om jou, onthou Satan kan deur enige persoon manifesteer, hier is mense wat regtige vendetta drijf hier buiten, wat allerhande angst en vrees saai, en hulle eie opinies oor alles op mense afdwing, en ek sê vandag vir jou, op hierdie vandag is die keuse baie makkelijk, as jy nie wil vir die Inentings gaan nie, dan doen jy dit nie, maar op hierdie vandag, as jy jou lewe verloor, verstaan, jy vat die risiko, ander mense gaan vir die inenting, dis hulle keuse, maar as hulle vir die inenting gegaan het, hoef hulle ons dan nie bang te wees vir die byvoorbeeld wat nie vir die inenting gegaan het, dit is ons wat dan moet bang wees, as ek nog nie vir die inenting gegaan het nie, dan moet ek ons nou eindelijk in vrees lewe en bang is dat mense my aansteek, so dat ek nie dood gaan nie, verstaan, maar dit is elkeen se opinie buiten, dit is jou verhouding met die Here, dit is elkeen se verhouding, en ek respekteer natuurlijk elke liewe persoon, maar ja, ek wil vandag vir julle sê, ek en my huisgesin het toestemming om te gaan, en ons wag het vir die regte tyd, die Here sal vir my wys, jy weet, elke dag is daar nuwe uitvindsels, nuwe wetenskaplikers, navorsers, God werk ook deur Christenkinders van hom, en weet jy wat, miskien, as ek vandag hier gaan vir een of twee inspuitings, of die Pfizer, of die Johnson, miskien kom daar oor 'n rukkie, kom daar iets beters uit, wat jy net een inspuiting vat, en nooit ooit weet, sal jy die coronavirus kan kry nie, en jy hoef ook die maskers te dra nie, jy hoef ook die weg te kryp achter mense, en jy kan jou kinders en jou kerk ondersteun, en alles wat daarmee gepaard gaan, ek weet, soos baie mense wat veral oor see werk, my vrou het byvoorbeeld op 'n staan, toe gaan sy Kenya toe, dan moet jy ook daar, inenting skryf vir een of ander koors of siektes daar sal, daar is sekere partykeer plekke wat jy dit moet kry, en vooral as jy na ander lande beweeg, glo ek dat dit vereis te gaan raak om rede, dit maar die mens, die elke land maar sy eie manier van propaganda het om hulle self te probeer beskerm, is omdat die mens probeer maar God speel, en hulle stel hulle geloof en vertrou en alles behalwe die almagtige God, die enigste ware God, ons sien hoe regerings en hoeveel mense die hemelse God gelykstel aan aardse God, en dis hoekom hulle sit waar hulle sit, hulle maak allerhande bose plan, hulle probeer en beheer wees, en hoe meer hulle planne maak, hoe meer val alles en stort alles in duie, want hulle die verkeerde God op die kaas op die rak gesit, en die kaas weggebere, maar ja, my liewe broer en sister, die woord wat ek met jou wil deel, wat ek wil vir jou sê, as jy wel besluit, om jou hart te volg en te gaan bid wat ek vandag gee, ga raak stil en ga hoor by die Here, of dit wat ek gespreek het vandag, of het van die Here afkom, ja of nee, baie, baie belangrik, ons moet vir elke liewe navorser, elke dokter en specialist, een regverdige kans gee, om sy beste te kan lewer, en ook die Here toe te laat, deur die krag van die Heilige Gees, om vir ons 'n oplossing te bring, wat hierdie virus aanbetref, en dis hoekom ek respekteer my regering, en ek kan vandag vir julle sê, as dit van my kant afhang, wanneer ek moet gaan vir die inspuiting, sal ek hierdie skrifie saam met my vat, en ek sal dit hardop bid, Markus 16 vers 17 en 18, gaan ek vir julle lees, luister baie mooi,
Die volgende wonderteken sal voorkom by die wat glo. Is jy ene wat glo, meneer, mevrou, is jy een van die wat glo? In my naam sal hulle bose geeste uitdrywe, dis absoluut die waarheid, ek doen self die werk. In ander tale sal hulle praat, dit doen ek ook. Met hulle hande sal hulle slange optel, ek het dit nog nie probeer nie, maar ek is nie bang nie. En as hulle iets drink, luister mooi, vers 18, en as hulle iets drink wat dodelik giftig is, sal het hulle geen kwaad doen nie, hulle sal siektes die hande oplee en die sal gezond word. Baie belang wat vir my uitstaan, wat ek wil vir jou gee vandag, een woord om te vat, as jy besluit jy gaan vir die inenting, hulle sal, ja, daar is die vers, en as hulle iets drink wat dodelik giftig is, sal het hulle geen kwaad doen nie, niks wat die lichaam ingaan, of het nou giftig is, of het kos is, of het iets wat hulle drink, iets wat ingespuit word, dit sal jou lichaam absoluut niks doen nie, as jy glo in Jesus Christus, bid daar oor, sê Heere Vader, hierdie inspuiting gaan ek vat, ek respecteer my regering, en ek wil graag deel wees van die oplossing in hierdie land, in die wereld, jy ken my hart, vir my self kan ek lieg, vir ander mense kan ek lieg, maar nooit ooit in my hele lewe kan ek vir jou liegie, want jy is die skepper van hemel en aarde, en Vader vir u het ek die grootste liefde en respect, u ken my hart, Vader maar ek bid vandag, oor hierdie inspuiting, en ek bid Vader, as daar enige iets in die inspuiting is, wat nie van u afkom nie, wat daar is om my hele lichaam te ontwrig en te ontzien nie, my siek te maak, en Vader dit wat u opgebouw het in my lewe weg te vat, bid ek vandag, seën oor daai inspuiting, laat het absoluut niks aan my lichaam sal doen nie, in Jesus Christus se naam, ek prys u, dankie Heer, dat u altyd my gebede verhoor, want die woord sê, u verhoor die gebed van 'n sonde, u verhoor die gebed van 'n gelowige, en ek prys u wonderlike naam, in Jesus Christus se naam, amen. Op grond van hierdie skrif, my liewe broer en sister, is daar krag in woorde, as jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien, nie koort, ek kan hom nie sien nie, so moet jy ook weet, is daar 'n duiwel, daar is bose, maar jy moet kan glo in dit wat jy glo, en ek wil vandaar vir sê, dit is wat die woord sê, vir die wat glo, is hierdie skrif daar, of hulle vir jou gif in jou kos sit, of dit in jou drank en jou water is, of dit, waar het ook al, of hulle dit in jou inspuit, op die einde van die dag, my liewe broer en sister, sal het jou absoluut niks maakie, omdat God in beheer is van jou lewe, siel, gees en vlees. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, as jy nie die merk van die dier is, en jy moet vir Jesus Christus verwerp, jou geloof verwerp, ten koste van 'n goddelose heidense, bose planne en regerings hier buite, dan moet hulle maar koppe afkap en doodmaak, want ek sal nie my rug op my God draai nie, ek is nie bang om dood te gaan nie, maar ek wil vandag vir sê, hier is definitief nie die merk van die dier, ja, op dieselfde manier sal dit afgedwing word op die mensdom, maar op die einde van die dag, jy weet wat, op die baie mense soek spoke en demone achter geslote deure en bome, baie mense soek bose in alles, en dit wil ek vir jou sê, weet jy wat, hulle gaan my nou begin truis, weet jy wat, hulle het allerhande klomp snaakse goed, maar ek wil vandag vir jou sê, jou kar, het satellite tracking in, hulle kan jou 100% kan hulle jou volg waar jy gaan, jy het 'n kredietkaart of jy het 'n bankrekening, hulle kan alles sien wat jy doen, jy het 'n selfoon, hulle het alles beheer oor wie jy is, waar jy is, waar jy praat, alles. Ons leef in 'n wêreld waar die mens probeer God speel, waar hulle probeer in beheer wees. Verstaan jy, dis hoekom op 'n of ander dag wil hulle wil in beheer wees van elke persoon. Hulle besluit wie word ryk en wie word arm, wie kry en wie verloor. Hulle probeer God speel. Dit is waaroor dit gaan. Want die mens is deel van die wêreld. Verstaan jy, jou gees is sterk, maar jou vlees is swak. En dit is waar Satan homself geniet vleeslik, wat hy deur mense manifesteer, om mense te domineer en hulle afhanklik te maak van regerings. En ek kan vandag vir jou sê, hierdie demokratiese stelsel is natuurlijk een vervalle systeem, daar is net een God, en jy kan nooit die hemelse God met aardse gode gelykstel, en dink jy gaan vrug en seën daaroor kry, maar onthou net, Jesus het geprofeteer hoe die eindtye sal lyk in Matteus 24 en 25, en al die ander evangelie boeke, en as dit die waar word, die beteken het, Jesus Christus het gelieg, en die Bybel is nie die woord van waarheid, ons stuur af,
op baie waarskuwings wat Jesus Christus vir ons gegee het, nie net in Suid-Afrika, maar in die rest van die wêreld, veral ook in Israel. Maar ek wil probeer wat ek probeer vir julle sê, ons moet nie spooke gaan oproep en ons ore uitleen aan elke persoon die buiten. Het is belangrik dat jy na die stem van die Heilige Gees sal luister in die tyd. Anderste is jy gedoem om tot 'n val te kom, dis net 'n kwestie van tyd. En dis hoekom, ja, dis maklik om te praat as jy op die agtergrond sit en wegkruip vir die virus en ivermectin snuif en drink en al die tipe goed, kom ek vertel jy, as God jou wil kom haal jou, jy is nie in beheer van jou lewe nie, daar is nie manier wat jy jou lewe met een dag kan verleng of besluit wat die haar van jou kop afval of nie, en dis wat belangrik is, dat jy jou vertrouwe in God sal stel, sal glo in dit wat jy glo en dat jy die geloof verder sal vat en die Here onvoorwaardelik vertrou, hier is regtig mense hier buite wat wil lewensverlies spaar. Hier is mense ook wat korrup en steel is in hierdie moeilike tyd, nog steeds op mense sal trap en korrupsie pleeg en steel, maar God, die oordeelstraf en vergelding kom God toe. God weet van alle ongeregtigheid en goddeloosheid wat in hierdie land en hierdie wêreld geskied. En dis hier waar ons Christenkinders van die Here moet opstaan en hemelse mense is anderste as wêreldse mense en ons moet kan uitstaan in geloof. Nie noodwendig in direkte opstand kom teen ons regering nie, maar ook die goedheid kan sien. Almal is nie net sleg nie, ons moet partykeer die positiewe en die negatiewe ook kan sien, maar die belangrikste van alles, nie ons ore uit alleen aan elke persoon hier buite nie, maar dit wat jy ontvang, dit wat in jou hart omgaan, na die tafel toe te vat en sê, Here, praat met my, seker te maak, jy kry die woord van die Here af, wat die Here vir jy sê, weet jy wat, hierdie woord wat Koert vandag na my toe gespreek het, Vader, kom het van u af, ja of nee, sodat jy kan die pad stap, onthou God is die lamp vir ons voete, die lig vir ons pad, hy wys vir ons die pad, en het help jy, hy wys noord, en jy loop oos, en dan gaan jy tot 'n val kom, en dis hoekom jy kan hoe hardkoppig wees, op die einde van die dag nie die inspuiting vat nie, en dan jou lewe verloor, of jy kan die inspuiting vat, en in elk geval jou lewe verloor, as God jou kom haal, dis 'n 50-50, ons is nie in beheer van lewe en dood, lewe en dood is totaal en al in die hand van God, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, ek sê nie, daar is geen negatieve gevolge van die inspuiting nie, dit is maar soos die persoon wat karre ontwerp het, verstaan jy, daar was nadele, toe die eerste karre begin uitkom het, het mense hulle lewens verloor, baie mense kon die kar nie bestuur, baie mense het ongelukke gemaakt, vandag nog verloor mense hulle lewens met kar ongelukke, maar op een of vandag is dit nie die karre wat sleg is nie, dit is maar die tyd, dit is maar mense ook wat verkeerd bestuur, vertel ons kan nie altyd alles die negatieve by motors gaan soek by voorbeeld, en dit so werk het met die inspuitings ook, dat het die coronavirus het mense baie hard geslat, het die hele land, die hele wereld op hulle knie kom plaas, en baie mense het hulle werke verloor, baie mense het pykats gevat, baie mense het geliefdes verloor, en dit hoef jy sê, die wêreld is die mekaar, soos nog nooit van tevore het ons die wêreld so die mekaar gesien, en dit is hier, waar ons aan God moet vashou, met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand, met al ons krag, en ons wat deur die gees van God gelei word, wat die stem van die Here hoor, moet die pad kan lei, en ons moet kan voorstap, en sê, weet jy wat, ek sê nie vir jou, luister na my nie, ek is nie God nie, ek is nie die Messias nie, ek is nie jou leier nie, weet jy wat is ek van jou, een medebroer en sister in die Here Jesus Christus, ek is deel van die een liggaam van Christus, wat nie na Koert luister, of na ander mense, of na Satan nie, ek luister na die stem van die Heilige Gees, en dit is die spore wat God vir my gee om te trap, en ek sal voorstap, ek sal hy verantwoordelikheid vat, want dis hoekom Jakobus 3:1 sê, nie almal moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word, verstaan jy, ons gaan anders as mense beoordeel word, en dis hoekom dit kom met groot verantwoordelikheid, my liewe broer en sister, angst en vrees kom nie van God af nie, en weet dit vandag, dat geen mens op aarde, nie Satan nie, nie sy inspuitings of dokters die laaste sê oor jou lewe het, die sorg dat jy die almagtige God ken, die lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God, sorg dat jou lewe reg is, want ons lewe in bose tye, jy kan vandag weier om die inspuiting te vat, uit jou garage uitry en iemand skiet jou dood, of jy kan die inspuiting vat, dink jy, jy kan jou lewe verleng en bewaar, en jy is in beheer van jou lewe en verder toekomsplanne maak, en dan op die einde van die dag kan jy hartaanval kry, verstaan jy, dit is wat belangrik is, dat ons begin realiteit in die oë staar, kyk na onsself, bekeer, terugdraai na die Here toe, en sorg dat ons lewens reg is, en eerder vra, nie dat hoekom die virus daar is, ons moet vra hoekom God dit toelaat, en ons sal moet begin ondersoek instel, want ons het in hierdie gemors beland, met kerke en al wat oop is, en dis ook om, kyk, dit raak alles, kyk hoe ons kerke toe, kyk hoe lyk die land, kyk hoe lyk die wêreld, kyk hoe lyk die regerings, ons moet begin vra, ons moet begin soms dink ons is reg,
En eintlik is ons verkeerd. Of soms dink ons, ons praat die waarheid, miskien praat ons 'n halwe waarheid. Ons moet begin kyk na onsself en verantwoordelikheid vat. Elkeen van ons is verantwoordelik vir ons eie keuses. My liewe broer en suster, dankie vir die voorreg om hierdie woord te spreek. Ja, ek sal definitief gaan vir die inspuiting. Ek wag net vir die tyd. Die Here sal vir my wys wanneer die tyd reg is. Ek het toestemming om te gaan en op grond van daai skrif wat ek nou vir julle gelees het in Markus 16 vers 17 en 18. Ek wil net seker maak weer van daai skrif. Ja, Markus 16 vers 17 en 18 sal ek seën spreek oor daai inspuiting. Dan kan hulle maar steek en ek weet daai goed sal my absoluut niks maak nie, niks nie. God is in beheer en ek is deel van die oplossing op die einde van die dag. Nie die wat verdeeldheid saai, my eie kop volg en probeer meneer wees oor my eie lewe nie. Ek wil deel wees van 'n plan van 'n oplossing. En dis hoekom ek bid. Weet jy wat, as jy eers jou ouers verloor, as jy eers 'n vriend verloor, as jy vriendin, as jy eers jou vrou of jou man verloor, of selfs jou kinders, as jy begin dood in die oë staar, soos baie dokters en verpleegsters te doen, dan begin jy besef dat dit 'n realiteit is. En laat ons baie kan praat en sê oor Facebook en al die netwerke, WhatsApps en Telegrams, op die einde van die dag moet ons by die realiteit kom en dit is elke van ons se keuse om mekaar op die einde van die dag te respekteer. Dit is wat nou hier belangrik is, ons moet mekaar respekteer. Of jy die inspuiting vat, ja of nee, ek sal jou altyd respekteer en my hekke maak groot oop vir jou om vir my te kom kuier. Ek gaan jou nie benadeel nie, ek gaan jou nie verwerp nie en ek gaan definitief nie apartheid op myself trek. Die weet jy wat? My God is in beheer en ek sal met daai geloof in my hart sal ek my kop onder op die grond neersit. Ek is nie bang daarvoor nie. Ek weet my Vader is in beheer. Hy die laaste sê en volgens die titelakte van die boek Genesis, in die boek Genesis het ons God, die skepper van hemel en aarde, alles en almal geskape, mens, dier, die see en alles daar in die land en alles op die hemel en alles daar bo. Dis al wat saak maak. Ek glo in die enigste ware God in Jesus Christus aan wie ons Vader die hemel alle heerskappy op hemel en aarde gee. Hy is die weg, die waarheid in die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe nie deur hom nie. So maak seker dat as jy vandag, as God jou kom haal, dat jy weet waar jy en jy gaan, met kalmte en rustigheid. Hou op lewe vir die wêreld en al sy rykdomme. Sorg dat jy God ken. Kolossense 3 vers 2 tot 4, sorg dat jou oë op Jesus en op God se koninkryk gefokus is, dan sal jy nooit bang wees, jy sal nie angs en vrees hê, jy sal elke dag leef of dit jou laaste is en dankbaar wees vir wat God vir jou gee en om loof eer en prys soos die Bybel sê in goeie en in slegte tye. Dankie vir almal se tyd, dankie vir die voorreg om hierdie woord te bring, ook dankie aan dokter Isaac Burger, my medebroer in die Here Jesus Christus, wat 'n fantastiese boodskap gebring het. Ek het 100% saam met daai leerstelling gestem. Hy het dit verskriklik mooi opgesom en ons is dankbaar vir woord en wysheid wat saak maak. Daarvoor prys ons die Here. Mag die Here se vrede, seën en bewaring en beskerming oor elkeen wees, maar baie belang mag God wat op die troonstoel sit, wat die scepter in die hand het, hy besluit staan vas, as hy spreek, dan sit die hemelliggame hier buite, die God van Abraham, Isaac en Jakob, hy is ek is, wat koning is van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is, hy is nog steeds die God, wat wonderwerke en tekens doen, mag sy perfekte wil, oor ieder en elk van ons lewens geskied, nie net in Suid-Afrika, maar in die rest van die wêreld, sy perfekte wil, nie Satan se wil nie, nie 'n dokter of 'n spesialist of 'n inspuit of 'n politieke leier of regering of president se wil nie, mag ons God ook nie jou wil nie, ook nie my wil nie, mag God se perfekte wil oor hierdie land, oor hierdie wêreld, oor elke siel wat hy geskaap het geskied in Jesus Christus naam. Vader, ter wille van u heilige naam, bid ons dat u sal opeis wat aan u behoort, dat u kragtig sal intree teen enige vorm van ongeregtigheid en goddeloosheid en daar waar die magte van duisternis en vervloeking wat oor ons land, oor hierdie wêreld hang, oor die harte van mense hang, dat u sal ingryp, verlossing sal bring, want die woord sê, Here, u laat dit 'n goeie meewerk vir almal wat vir u lief is, volgens u besluit geroep is. Ja, Here, u die laaste sê, u is nie 'n verloder nie. En ons vertrou op jy, ons weet dat jy my God het die laaste sê en daarvoor prys ons die heilige naam. Dankie dat jy deurkom vir jy kinders, dat jy elke gebed aanhoor wat na jy geroep het. Ons prys jy daarvoor in Jesus Christus naam. Mag almal geseend wees. Dankie vir die voorreg om jy die woord te bring. En mag die Here die saad wat in julle harte geplant is, behoed, bewaar, beskerm, kunsmis in water gooi en die lande inoes as die saad ryp is. Ek prys die Here daarvoor in Jesus Christus naam.
Amen.